Goeiedag lieve vrienden, baie welkom bij nog een kort lezing uit die boek Efesiërs uit. Kom ons, sluit ons oog. Here, dankie dat ons die woord kan open. Seën ons, wees ons nabij, help ons om te verstaan. In Jesus' naam, amen. In ons vorige lezing het ons na Efesiërs hoofstuk 1 vers 3 tot 10 gekyk. En daarin vers 9 tot 10 praat Paulus van die verborgenheid van Godse wil wat aan ons geopenbaar is. Eindelijk wat hij sê is iets wat onverklaarbaar was in die verlede en nou meer duidelijk geword het. Daar die ding wat onverklaarbaar is, daar die ding wat onverklaarbaar was en nou duidelijkheid het, is niks anders als dat God alle dingen onder Christus als die hoof gaan verenig. En alhoewel vers 10, soos ons in die vorige lezing gezien het, praat van een toekomshoop waar alle dingen dan onder Jesus zal staan, brei verse 11 tot 14 meer oor die vereniging van alle dingen uit. Efesiërs 1 vers 11 tot 14 lees, in hom wie ons ook een erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, so dat ons kan wees tot lof van sy heerlijkheid. Ons wat reeds tevore op Christus gehoop het, en wie jylle ook, nadat jylle die woord van die waarheid, die evangelie van jylle redding, gehoor het, en wie jylle, nadat jylle ook gegloe het, verseel is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos, tot lof van sy heerlijkheid. Steeds deel van daardie verskriklike lang sin, wat al in vers 3 begin het, daar die uitlegging van die verlossingsseëninge wat Godse kinders uit sy hand uit ontvang. En nou begin Paulus daar die verlossingsseëninge nader aan die huis bring. Hy bring het nader aan die kerk in Efese. Hy bring het na hulle toe. Onthou die context van daardie gemeente was een vermenging van Joodse gelowiges en heidense gelowiges wat tot die Christendom bekeer het. En hy ontwikkel in hierdie paar verse van een ons na een julle en uiteindelijk weer terug na een ons. So kom ons kyk daarna. So hy begin in verse 11 en 12. In hom wie ons ook een erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlijkheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop. Paulus sê, ons het 'n erfdeel ontvang, ons is van tevore verordeneer of gekies, ons het op Christus gehoop. En hierdie ons waarvan Paulus praat, is die Joodse volk, dis sy volk, dis sy mense, dis die Israel van die Oud Testament, dis Godse uitverkieste volk. En Paulus sê, ons was voorheen uitgekies, en vir 'n heiden om deel te kon word van daar die spesiale volk van God, moes 'n heiden eers 'n Jood word. En dit het 'n klomp dinge behels, soos die besnydenis en 'n paar ander goed. Hierdie volk, sê Paulus, het eerste gehoop op die koms van die Messias. Paulus sê selfs hierdie volk was in Christus uitgekies. Maar dan in vers 13 verander hy die voornaamwoord van ons na julle toe. Nou is dit nie net ons, die Jode, wat die verlossingsboodskap ontvang het nie, maar julle, die heidene ook. Hy sê in wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, in wie julle, nadat julle geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Nou is die redding nie net meer vir oud-testamentiese Israel alleen bekombaar nie. Nee, Paulus sê julle, die heidene, word ook gered, deurdat hulle die waarheid oor die evangelie aanneem in geloof. Uiteindelik sluit Paulus sy sin af, weer met 'n voornaamwoordverandering na ons toe. Maar hierdie keer nie 'n ons, wat op sy Joodse status dui, wat verwys na oud-testamentiese Israel. Nou is dit 'n inklusiewe ons, 'n ons wat Jode en heidene insluit. Ons in die Christendom. Ons het die Heilige Gees as die onderpand of die vooruitbetaling van ons erfdeel om as sy eiendom verlos te word.
Die verlossing van God, die verlossing wat Jesus Christus bewerkstellig het, is nou toegankelijk voor alle mensen, heidene en jode. Een laatste gedachte wat noemenswaardig is in hierdie theologisch gelaaide sin, wat eigenlijk soveel waarhede het, dat ons daar hieraan kan spandeer, is die teenwoordigheid van die God drie-enig in hierdie verlossingswerk van die mensdom. In vers 3 vind ons hoe Paulus die Vader loof en prys vir hierdie verlossingsseëninge. En dan reg deur die paragraaf word Jesus Christus as die kanaal van daar die verlossingsseëninge geïdentificeer. En uiteindelik in vers 13 word die Heilige Gees aan ons voorgehou as 'n waarborg, 'n vooruitbetaling dat die verlossingswerk volkome volbring sal word. Geliefdes, ek is vandag dankbaar. Dankbaar eerstens dat verlossing inklusief is vir almal wat in geloof dit aanneem. Dat dit nie net vir 'n sekere groep mense bedoel is nie. Dat jy en ek ook deel kan hê daaraan. En tweedens is ek dankbaar dat God in die volheid van die drie eenheid, die Vader, die Seun en die Gees, betrokke is by die mensdomse verlossing. Dat God diep gaan belê in ons verlossing. So diep dat hy homself volkome oorgee, sodat jy en ek gered kan wees. Kom ons bid saam. Here, ons dankie. Ons dankie vir hierdie woord. Ons dankie vir die waarheid wat ons daaruit kry. En my Vader, ek wil vir u dankie sê dat u verlossing vir ons almal moontlik gemaak het. Dat het nie meer net vir 'n sekere groep is nie, maar dat almal wat glo gered kan word. Dankie dat u uself in hierdie verlossingswerk ingegee het, dat u alles gegee het, sodat ons kinders van God kan wees. In Jesus se naam. Amen.